Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydrae maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordeenkings die week. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons is in die laaste week van hierdie jaar, kan jy dit glo? En ek dink so 'n belangrike week en ons kyk na die woorde van Jesus en hoe ek en jy sy woorde kan verpersoonlik vir onsself. Nou ons lees 'n gedeelte in Johannes 6 vers 41. Kom ons lees dit saam. Die Jode het gemor omdat Jesus gesê het, ek is die brood wat uit die hemel gekom het. Hierdie woorde van Jesus, ek is die brood wat uit die hemel kom. Die Jode het nie daarvan gehou nie. Onthou, Jesus het 'n wonderwerk gedoen en daar was skares wat hom gevolg het en hom 'n applous gegee het. En dan lees ons hier aan die einde van Johannes 6 hoe Jesus 'n preek preek, maar dis 'n moeilike preek en sy woorde afronteer hierdie mense en die Jode het gemor onder mekaar en dit was so amper uit ongeloof, maar hoe kan hierdie persoon sê hy is brood uit die hemel? En hulle was half kwaad en vies daaroor. Ek dink baie keer in ons lewens hoor ons woorde van Jesus en dit laat ons dalk so 'n bietjie twyfel. Ons twyfel oor moet ons dit doen? Ons twyfel oor Jesus se woorde. En Jesus se uitnodiging vandag aan my en jou is, moenie langer twyfel nie. Ek is die brood uit die hemel. Glo in my, glo in my woorde en moenie langer twyfel in my woorde nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hier waar ons aan die einde van hierdie jaar is, die laaste week, weet ek, daar's baie kere in ons lewe waar ons wil twyfel, waar ons glo, maar ons is so half skepties. En u uitnodiging vir ons vandag is dat ons moet ophou twyfel, dat ons moet glo in u. En Here, help ons om hierdie week, laaste week van 2016, absoluut net te glo in u en te weet, dit is u woorde vir ons en ons hoef nie te twyfel nie. En Here, mag dit ons behoud wees ook in 2017, dat ons altyd vir mekaar sal sê, ek glo, ek sal nie twyfel nie. Baie dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.